Goeiemorgen en vanochtend groet ek julle oude gewoonte hier vanaf die Groot Rivier. En ek lees vroegochtend die stukkie wat daar langs my staan. One day Albert Einstein wrote on the blackboard, 9 times 1 is 9, 9 times 2 is 18, and so he continued until he reached 9 times 10, and he said 91, which of course is wrong. It should have been 90. En dis vir my toe nou opvallend die kommentaar daarby, dat toe Einstein hierdie dinge op sy swartbord in die klas geskryf het, daar onmiddellik 'n gelag opgegaan het van die studente se kant af, en vir hom gesê het, maar ja, jy het die laaste een verkeerd. En toe sê hy vir die klas, maar die vorige 9 was 100% korrek. So jylle lag vir my, omdat ek een fout gemaakt het, terwyl 95% korrek was. Deur die een fout te maak, het ek nog steeds baie meer sukses behaal, as die een fout wat ek gemaakt het. Dan sê hulle mense wat niks doen nie, maak nie foute nie. En kan dus ook nie daar een verkeerde heen nie. Maar mense wat doen, wat iets doen, mag foute maak, want dit is hoe hulle leer in die proces. En dit is vir my so typies waar ons samenleving, ons volk en kultuurgroep vandag staan, want ons stem oor die meeste goed met mekaar saam, ons stem saam dat ons wil veilig wees, veiligheid hê, ons wil sekuriteit hê, voedselsekuriteit, sekuriteit van woon en werk, finansiële sekuriteite, ons wil ons kultuur vrylik kan beoefen, ons wil ons taal praat, ons wil ons vryheid hê. En dan verskil ons so dikwels net oor 1 of 2 punte, en in baie gevalle gaan dit oor die wie en die hoe. Wie moet dit nou doen en hoe moet dit doen? En die grootste aanvalle wat ons vandag op mekaar kry as kultuurgenote, as volksgenote, as eenders denkende conservatiewes, is om te focus op daai een punt waaroor ons verskil, terwyl ons eerder moet focus op die 9 punte waaroor ons saamstem. Maar mens moet relatief volwasse wees, dink ek, om dit in daardie formaat te doen, of dan so in te sien, en net 10% omtrent van ons mense sal openlik na vore kom, en hande vat, en saam praat, en saam werk, en hulle steen aan die saak toeskryf, terwyl 90% waarskynlik as gevolg van assosiasie nie gekoppel wil word aan enige initiatief of 'n plan nie. Dis asof mense bang is hulle word gelabel, dat het sy werk mag beïnvloed, dat hy sy werk mag verloor. Dis net vir my interessant dat daar baie weinig gediskrimineer word ten opsigte van die politieke affiliasie wat jy het, want baie dikwels is dit aanvaarbaar vir 'n maatskappy om mense te in diens te hê wat party behoort aan die DA, party aan die ANC, party aan die EFF, party aan die Vryheidsfront, party aan Koop, maak nie saak nie, dis aanvaarbaar. Maar wanneer 'n kultuurplan, 'n volksoorlewingsplan ter sprake is, dan
is het alsof ons mense terugkrimp in een, sê, oeh, jyne, ons moet net versigtig wees. Kom ons luister, maar ons wil nog nie gesien wees nie. Ja, ons stem saam met wat hulle sê, ja, dit is een bedreiging, maar ons wil net nie gesien word nie. En dit is so hartseer van ons mense as jy dink, hoe kragdadig en hoe kragtig kan ons wees, as ons openlik opstaan vir dit waarin ons glo. As ons openlik opstaan vir ons godsdienst, vir ons taal, vir ons kultuur, vir ons vryhede, vir ons veiligheid, en die reg om te assosieer, die reg om te besluit met wie jy wil gesels en met wie jy wil communikeer. Dis toch basiese eigenskappe. Maar met ons mense doen dit nie. Jy weet, ek het al so dikwels gewonder aan die ou SAS, Rhodesiese SAS en natuurlijk Britse SAS, met die woorde wat sê, who dares wins. He who dares wins. Maar dis asof ons nie wil dare nie. En dat ons eindelijk allemaal wil wen, maar niemand wil waag nie. Niemand wil voor en toe kom en sê, maar kom ek versterk hierdie mense se hand. Kom ek versterk Wynand se poging. Kom ek kry my naam op een lys, sodat hy ten minste weet wie hy het om te benut in die dan tyd. Want net gister het ek met julle gesels, so wat Rob op die business news video gesê het, waar hy sakemanne, invloedryke sakemanne van Suid-Afrika in soveel woorde gesê het, dat as die ANC nie gaan verdwyn nie, as BEE nie waai nie, as al die ander handelsbeperkings nie opgehef word nie, is daar geen hoop vir Suid-Afrika nie. Wees ek om met een suksesvolle besigheidsman te stry, oor sulke goed. Want dit is ook ons waarneming. Dit is al vir 20 jaar die waarneming, dat een of ander tyd gaan hierdie onvermoe om te regeer van die ANC lei tot ons ondergang. Ek maak verskoning vir die onderbreking daar. Nie alles hier met die opname verloop altyd seepglad nie. Maar die punt wat ek weer wil beuitkom is die feit dat, alhoewel Rob sê dat die ANC moet verdwyn en al die beperkende maatregels moet verdwyn om die land te red, weet ons dat het nie sal gebeur nie. Ek lees in die koerant dat daar baie minder registrasies is vir die verkiesing, dat die jong mense hoofsaaklik nie gaan stem nie, baie gemeenskappe het aangekondig dat hulle nie gaan stem nie. Ek weet daar in Alexandria het hulle gesê, hulle gaan ook nie stem nie. Maar weet julle wat, elke persoon wat wegblijf van die stembus is een stem vir die ANC. In hulle gedagtegang straf hulle die ANC deur nie vir hulle te gaan stem nie. Die probleem is, hulle stem nie vir 'n ander maatskappy, sodat daar beter beheer kan kom nie, en so draad het dan nou net by tot die verval, en wat daarmee saamgaan. So, die verdwyning van die ANC nou, die verdwyning van BEE nou, sien ek nie, kom nie. Dit gaan nie gebeur nie. In elk geval nie gauw nie. Ek sit in my kantoor, by die Suidland oproepcentrum hier in die hoofstraat in Appington, en so baie mense kom ingestap daar, kom praat, wil weet waar, hoe, wanneer, en die mense antwoord elkeen met die grootste geduld, gee leiding waar jy kan, raad en advies.
En ek dink die eerste goeie ding wat indruk maak op die besoeker is as hulle in hierdie moderne kantoorruimte van die Suidlanders inkom en hulle sien die aktiwiteite wat daar aan die gang is. Hulle sien die borde wat opgesit is buite, die borde binne. Hulle sien die foto's van vlugtelinge, van die voorbereidings wat gedoen word aan ons kant. Dan is het asof die mense een vertroue kry. Asof hulle vir die eerste keer besef dat eindelijk kan dit voordelig wees om met die Suidlanders te assosieer. Uiteindelik begin mense insien dat daar voordele aan gekoppel is. Uiteindelik begin baie mense instroom om deel te raak van die proses. Want ons is in staat om Einstein se daai een dingetjie waar ons nie saamstem nie, een kant toe te kan skuif. Weg te kan skuif. Ek is ook baie trots daarop om te sê, dat ons is een stapje nader aan ons radiostasie, dan die nodige toerusting, die senders, die toerings, en so meer, op pad is, en dat ons nou werkelijk waar van kracht tot kracht gaan, en dat daar eindelijk geen rede vir enige persoon meer is, om nie te wil assosieer nie. Duidelik is daar baie oningeligtes daar buiten, as baie mense wat nie die konsep verstaan nie, maar gebaseer op Robse voorspellings in Business News, wat hy daar gesê het, kom ons vergeet van wat ek sê, kom ons kyk na wat het hy gesê, dan is dit toch duidelik, dat ons op die regte pad is, dat ons 100% op koers is, om genoegsame en ordentlike plan op die tafel te sit, vir ons volk om heen te kom, waar ons in staat is, om ons self te kan effektief te verdedig, teen wie ook al, te beskerm, teen die massas, teen bendes, wat wil roof en plunder, bendes wat wil kom vat, van die wat nog een bykie het, wat hongersnood gaan hoogtij vier, in die tyd van geweld en anargie, want as daar nie kos is nie, as daar nie afleweringe is nie, dan gaan hulle dit kom soek. En daarom moet ons in staat wees om ons gebied te handhaaf, om so normaal as moontlik in hierdie gebied te lewe, om vir almal hoop te kan gee en hoop te kan skep. Maar, en daar is 'n groot maar, mense se eiendom, se besittings, is nog te belangrik. Niemand wil dit prys gee nie. Niemand wil dit afstaan nie. Daarom is die idee van onttrekking en groepering vir baie mense nie aanvaarbaar nie. Dis 'n kommerwekkende ding vir my, vooral omdat ons sê dat ons is een christelike volk, ons is gelowige mense, dan behoort ons mos te weet dat die materiële dinge nie punte tel nie, of nie saak maak nie. Ja, ek verstaan. Ons het hard gewerk vir ons goed, ons het dit, maar onthou, dit help nie juist vir my kwaad daaroor nie. Jy moet kwaad wees vir hierdie regering, wat die land in die grond ingedryf het, wat gesorg het, dat daar nie vooruitgang is nie, wat gesorg het, dat daar nie geld is nie, wat bygedra het, tot die, of eindelijk hoofsaaklik verantwoordelik is, vir die totale verval in ons land. Hierdie, noodplaninitiatief van die Suidlanders, bied jou 'n tweede kans, een tweede geleentheid op lewe. Moenie jou kop in die sand indruk nie. Staan op. Raak deel van die groep wat trots is. Wat trots Afrikaner boer is. Staan op. Assosieer, want dit is jou reg.
Jy het niks om voor skaam te wees nie. En laat ons saamkom en die probleem in die gesig staag en oorleef. En as ons oorleef, sal ons weer kan bou. Indien jylle ooit die deur Appingtonse omgeving ry, kom maak een draai by ons centrum, kom kyk wat doen ons daar, wat het ons daar, kom kyk hoe lyk ons dinge. As ek hier is en ek het die tyd en die geleentheid, sal ek jou graag alles wys en vertel en mooi sê hoe dit werk. En allemaal is welkom om in te skakel. Allemaal is welkom om deel te word van die Suidland Noodplan Initiatief. Allemaal is welkom om by die Suidland Verdediging aan te sluit en dan saam met my te staan. Maar ja, dis nou vir vanoggend, lang draai geloop, geniet jou kondensmelk koffie vanoggend, en onthou, boop alles, fokus op die lewe, ons het net een, moet hom nie onnodig verloor nie, maak die regte besluite, daar is dan al baie oor in die toekoms, en onthou die woorde in die Bybel wat sê, en die Heere het jou op sy tweede deel van sy lewe meer geseën as sy eerste. Wonderlik, geef vir 'n mens moed, nee. Lekker dag.